En ons is bezig om te praat oor Jesus en ons het verlede 2 weke gekyk, het ons begin met Jesus en angst in jou leven. En verlede week het ons gekyk oor Jesus en die skare, so gaan kyken toch, en vanmorgen gaan ons kyk oor Jesus en die bose. Nou, hou jou gesitplek vast, en hoor vanmorgen wat God wil sê oor hierdie saak. Ek weet, dit is een onderwerp wat baie belangstelling toon en baie ander goed artikel, maar ons gaan vanmorgen kyk wat God sê, want te veel in die kerk, en ek kan met vrymoedigheid daarop praat, dat ek self ook met sataniste gewerk het, en al hierdie soort van goed, want te veel is daar wat mense allerhande snaakse goed wil inbring, om die bose te hanteer en te besoeier en noem maar op. En kom ons kyk vanmorgen, wat het Jesus gedoen, toe hy met bose te doen gehad het. En jy kan saam met my blaai, en ons gaan eerst die tekstvers lees, en dit is Markus 5 vers 1 tot 9, en ek gaan vir jou lees uit die nuwe, die heel nietse vertaling daarvan, wat het vir my baie mooi vertel. Allemaal daar so. Hy begin om te sê, en dis nou Jesus en sy disciples, hulle het aan die oorkant van die see aangekom in die gebied van Gerasenerus. Ok, so dis amper so tongknoop, maar ek het hom gemaak. En net toe hy uit die skei klim, het een man met een onrein gees om skielik uit die rotsgrafte tegemoet gekom. Hierdie man se blyplek was tussen die rotsgrafte. Niemand kon hom meer vastbind nie, selfs nie met een ketting nie. Hy was trouwens al dikwels met voetboeie en kettings vastgebind, maar hy het die kettings losgeruk en die voetboeie stikken gebreek. Niemand kon hom beheer nie. Dag en nacht het hy onophoudelik tussen die rotsgrafte op die berge geskreeu en homself met klippe geslaan. Toe hy Jesus van ver af sien, het hy gehardloop en voor hom neergeval. Hy skreeu toe met een harde stem, los my uit Jesus, Seun van die Allerhoogste God, ek besweer u by God, moet nie my pynig nie. Want hy het vir hom gesê, onrein gees, gaan uit die man uit. Hy vra hom toe, wat is jou naam? En hy antwoord hom, my naam is Legion, want ons is baie. Ek weet in die ou vertaling staan daar legio, maar die direkte vertaling sê legion, wat beteken die hoeveelheid wat daar teenwoordig was, en dit is een hele klomp. Ok, nou ek wil vanmorgen begin met die oefening. En ek wil hê, jy moet een bykie gaan dink oor wat een paar belangrikste ervaringe waarin ons allemaal deel. Daar is een paar belangrike ervaringe, goed is in ons levens, waarin ons alles deel, want hierdie goed wat hanteer moet word, wat my toekoms lewe, my toekoms, levenstoekoms bepaal. So dit so bekie, en ek het aan een paar, ek het so 5 gedink, jou luisie kan daar verskil, maar ek het aan hierdie 5 gedink, en die eerste een is, ons allemaal deel geboorte, of het nou jou eie geboorte is, en of het nou deel van jou familiese geboorte is, of so, allemaal van ons, kom by die vlak van geboorte, en dan nommer 2, die dood, 3, lyding, 4, liefde, en dan 5, die bose. Wat jy sien, selde is dat ons mense bose deel sal maak as een faktor wat in my leven een invloed het. En dat uit hierdie 5 dinge is dit duidelik, wil ek vanmorgen sê, dat ons nie aan kan gaan sonder God nie. Om sukses
in ons leven, op hierdie reispad van ons te behaal, het ons God in ons levens nodig. Ons kan het niet zonder God doen nie. Maar in die leven van Jezus hier op aarde, het ons gesien dat hij in confrontatie met die bose was. So ons kan niet dit wegrit en nee, nee. En soos wat ons in hierdie geleese stuk gesien het, was hy in conflict met hulle. Ons sien dan ook in Matteus 24, dat Jezus allerhande soorte siektes genees het, en het net fysische siektes nie, maar ook siektes wat daarmee, wat met die bose invloed te doen gehad het. Maar ons as moderne mens wil nie graag hierdie soort van goed gewaar en wil erken nie, en daarom sal jy sien ook dat selfs in die Bybel vertaal word dat baie van die goed soos maansiekte is, of met die maan gepla, of selfs in die nuwe vertaling geestesversteuring, so asof ons kan verstaan waar oor hierdie goed gaan. Maar sien ons dat Jezus het uit een bewustzijn van realiteit beweeg dat daar so iets soos bose is. Jezus het nie uit onkunde uit hierdie goed aangevat, maar vanuit een oortuiging opgetree teenoor hulle. In die wereld vandag, en dit is die meer van mense wat so redeneer, noem ons dit hulle een materialist. Nou, dit is iemand wat sê, ek glo net in dit wat ek sien, voel of kan aanraak. So, die slegte en die goeie en die onsigbare bestaan nie. En 99% van mense leef so, met ander woorde, hulle leef so, met ander, as daar nou misbruik is, en of daar nou verslawing is, en of daar nou mishandeling is, of daar nou geweldmisdaad is, sê hulle dat het opgelos kan word met een makkelijke eenvoud met therapie. En daar is nie plek op die lys dat boosheid ook een invloed op van die goed het nie. En baie keer gee ons baie van die goed die skuld uit die systeme wat rondom ons is. As ons iets sleg sien, dan sê ons, ja, maar dit is as gevolg van politiese, ekonomiese achtergang, uitgang hier in Suid-Afrika. So, ons sien nie die goed nie, dit is net as gevolg van die, so met ander woorde, as die systeem sal verander word, dan sal baie dinge verander. Maar onthou wat ek vir jou gesê het, as jy God wegvat uit die 5 punte uit wat ek vir jou noem, wat bly oor? So mense sê, die oplossing is in die opvoeding. So, as iets in jou brein verkeerd gaan, dan kan ek mos verander word en beheer word deur medikasie. En ek sê nie alle medikasie en dokters is sleg, jy moet nie my verkeerd verstaan nie. En ek sê dit nou ook op YouTube. Maar ons wil al die probleme wil ons hanteer op een menselike verstaan vermoë. En as dit so eenvoudig was, dat alles sien maar met medikasie gehanteer kan word, hoekom is die wereld dan nog steeds so in een stikkende plek? En waarom, as alles so eenvoudig was, gaan mense, soos hier man in Gadara in vers 3, na een plek waar niemand hom kan help nie. Jy sê, maar boosheid len nie net as een externe factor nie, maar boosheid kom ook nabij aan ons en het selfs invloed in ons levens. So baie keer kom ons op een plek om te sê, ek wil, maar ek kan nie. Of ek het probeer, maar ek kan niks reg nie. Dis alsof niemand
mij kan helpen. Was jij al, of is jij al, op zo'n plek? Bose is nie net daar ver in die wereld nie, maar is ook betekie hier nabij aan ons, betrokken in ons families, ons vrienden, ons kinders, het een invloed in ons. So die bose is vanmorgen, wil ek net dit rechtstel en sê, boosheid, bose, demone, noem het maar, is hun werkelijkheid. Maar in die story leer ons die werking van die bose. En ons sien daar so, dat een van die groot werkinge wat die bose doen is, in die ou, in die story, kry een baie groot kracht. En hy doen goed wat hy normaalweg, een gewone mens, nie kan doen nie. En ons sien dat, maar in die selde tyd, wat hy hierdie kracht kry, word daar weer baie van hom weggeneem. Want hy kry wel hierdie kracht, om dat mense nie kers kan vasthou om nie. En ons sien dan in die Bybel, dat hy selfs kettings gebreek het, en voetboeie stikkend geslaan het. Dis groot kracht. Maar daar sien ons, dat hy nie beheer homself gehad het nie, en in die berge dag en nacht en oorals geskree het. Dit is so asof, of die kracht wat, wat eindelijk moet saak maak, van hom weggeneem is, en die kracht wat saak moet maak, weggeneem is, soos ek gesê het, en dit wat nie saak maak nie, vir hom gegee is. Maar wat ons hier so sien, en dit is een baie belangrike punt oor boosheid, is dat die bose in baie mense, ook in sy lewe, een valse ego gegee het. Wat jy sien, hier was hier man, hy sterk, allemaal mense was bang vir hom, jy weet, en niemand kan met hom iets doen, en dat hy allemaal weggejaag. En so kom het ook baie keer, want as een mens gaan denken vandag, dat die duivel kom baie keer in ons levens, en hy vestig valse ego's in ons levens, en ons kyk nou hierdie diktators in die wereld, en ek wil eigenlijk name noem, maar voorbeeld is al hierdie ouwens wat slechte dade in die wereld doen, het hierdie selfgesekerde, standvastige valse ego's. En niemand kan met hulle iets doen nie, want hy vee net homself oor hulle. En daarin, in hierdie valsheid, wat die duivels in ons levens bring, bou baie mense valse ego's. En ek dink, dit is ook die rede, hoekom soveel mense in vandag, een swak en verkeerde, verwronge selfbeeld het. Want hulle bou, hulle selfbeeld, nie op die rechte plekke nie, maar dit wat sleg in hulle levens betrokke is. Maar, die man, die duivel doen nie goed verniet nie. Die prijs wat hierdie man moes betaal, was dat hy in isolasie weggeneem was. Hy was weggeskeer van sy familie, sy vriende, en een van die sterkste bande wat God vir ons wil leer, en wat julle nou ook hoor in hierdie gemeente, is dat God wil hê dat ons in verhouding moet wees, want God is een verhoudingsgod, en hy vat hierdie goed van die man weg, en hy waar bevind homself, hy bevind homself daar so in die grafte. En nie net dit nie, die bose maak om die mekaar, want hy weet nie wie hy is, en Jesus vraag vir hom, wie is jy? En hy sê, ek weet nie, ek is maar een van baie, legio. So, sy hele wereld word omgekeer, hierdie man, sy hele wereld word omgekeer, hy kan nie meer dink nie, hy kan nie meer voel nie, hy kan nie meer besluit nie, want alles is verwyder van mekaar, alles wat saak maak, wat moet saak maak in sy leven, is weggeneem van hom. In vandag sy eenvoudige taal, hy het een gesplete persoonlikheid.
En dit is wat die bose in ons levens inbring. Maar dan kom die bose en hy bring ook in soveel mense, en nie net in hierdie ouse geval nie, maar in sigloosheid. Daar vat een breek met realiteit in sulke mense se levens, en soveel ook in vandagse mense, daar vat een breek in realiteit in hulle. Met ander woorde, nadat hy, toe Jesus om bevry het, sê die Bybel, in die oude vertaling het hy tot sy sinne gekom, die nieuwe vertaling sê, hy was by sy volle verstand. En daarom kom die Bybel en hy sê, ek dink is Jakobus wat sê, dat die duivel rondloop soos 'n brullende leeu, en hy sê dan verder, wees wakker, wees nugter. Dit is nie iets wat fisies is nie, dat jy nou vaak is nie, dit is iets wat geestelik is, met ander woorde, dit is een geestelike, emotionele, en innerlijke ingesteldheid, dit is met ander woorde, ontwaak, sien het, wat jy sien, ons moet in hierdie lewe ingaan, met een logiese perspektief, oor die realiteit van ons levens, en ons bestaan, en waartoe ons vooruit gaan, maar nie net dit nie, ons moet een logiese realiteit hê, oor God en Jesus Christus, wat jou bewustzijn word aangetast, en ons sien dit, waar Jesus gegaan het, en hy al op die kruis hang, en al die goed wat hulle doen, wat sê Jesus? Hy sê, jy vergeef hulle, wat hulle weet nie, wat hulle doen nie. Wanneer die duivel, dis jou bewustzijn beïnvloed, vat hy al die goed wat saak maak, van ons weg, en hy sit jou focus op die goed wat nie saak maak nie. Ja, die bloose kom en hulle beloof baie, en hulle gee ook baie, maar die prijs wat jy moet betaal is so groot, want hy kom en hy bind jou, en hy ontneem jou, en hy gee jou valse hoop vir die toekomst. En hy verdeel jou, sodat jy nie weet wie en wat jy is nie. Vanmorgen wil ek net 3 weerbaarheid noem, wat hierdie story vir ons leer, hoe ons moet maak, wanneer daar bose, wanneer ons met boosheid te doen het, demone, maar ek wil die bose so identificeer, dat ons nie net focus op demone nie, maar die boosheid oor die algemeen. En die eerste ding, wat hy sê, is focus op Jesus. Hierdie man het gegaan, en het, toe Jesus nog ver was in die Bybel, het hy Jesus gesien aankom. Hy het gefokus, hy het gesien, hy het 'n probleem. Hy het besef, ek het 'n probleem, en niemand gaan my kan help nie, met hierdie probleem nie. Ek is magteloos, om hierdie probleem self te kan hanteer en op te los. En daarom, toe hy Jesus sien, het hy gedraai na Jesus toe. Het julle geweet, ek weet nie of julle weet nie, maar hulle sê dat die AA, een van die suksesvolste organisaties is, wat mense help. Nou, julle weet wie is die AA? Die AA is die ons wat jy, dis nie die AA wat jy langs die pad help, jy hoor. Dis die ons wat jou help, dat jy nie ander petel moet drink, wat jy nie moet drink. Ok. Nou, hulle sê, volgens die stappe, en baie van die christelike programme en kerke het dit ook gevat en geïmplementeer en sukses daaruit gehaal. Hulle lys begin om te sê, stap 1, jy moet op 'n plek kom waar jy sien dat jy 'n probleem het. As jy nie kan sien, jy het 'n probleem nie, kan jy nie gehelp word nie. En dan toe sê hulle, moet jy gaan en iemand of iets groter as jy inkry om jou te help. Nou hierdie ou het gegaan, en ek dink dit is precies wat gebeur het, en so AA is eindelijk oud. Hulle het net, die God het al lang al so gesê. Hierdie man het gegaan en gesien, hy het 'n probleem, en gedraai na Jesus toe, om hom te help. Maar vanmorgen sê jy dalk, maar wow Leon, wacht een bietjie, ja die ou het 'n probleem, maar ek hardloop nie in die grafte rond, en skree dag en nacht nie, of is met die maan geplaan nie, waarom met my hierdie goed te praat? Maar vanmorgen is dalk jy hierso,
een levende dooie. Hy is levendig, maar daar is doodheid in jou leven. Iets wat jou vasthou, iets wat jou so tuite, dat jy dood is vanmorgen. Daarom moet jy na Christus toe draai en jou focus vanmorgen op hom sit. Nee, die focus is nie op die bose nie, want dit is een probleem wat ons baie keer in die soort van kerke wat ons het vandag. Ons wil die bose, alles gaan, ja, ons moet die demone aanvaar, ons moet, nee, die focus moet nie op die bose wees nie. Dit moet op Jesus Christus wees. Jesus kom selfs en hy leer om te bid en hy sê, hoe begin hy? Hy sê, Vader wat in die hemel is. Hy sê dis, jou focus moet nie op ander goed wees, he. Jou Vader is die belangrikste, en sodra jy dan die focus op die Vader het, dan kan jy bid, en verlos my van die bose. So dis, moet jy met die bewussyn leef, nie van die bose nie, maar die focus van die bewussyn op die Vader, wat vir ons lewe gee. Die duivel, met al sy trawante, is oorwin. Hy is verslaan. Jakobus kom en hy sê, onderwerp julle aan God, en wanneer jy onderwerp het aan God, dan kan jy die duivel weerstaan en hy sal van jou wegvlug. Nie anders te om nie, jy is onderwerping. Petrus kom en hy sê dit so mooi, hy sê, jylle moet stand vast, jylle moet die duivel, jylle moet hom, die duivel teenstaan, maar stand vastig wees in die geloof. So met ander woorde, jy moet net staan in die Here. Nou kom Paulus en hy sê, en hierso gaan dit oor, dis een hele anders battlefield, waarin ons betrokke is, want dit is nie net teen vlees en bloed nie, dit is teen die geestelike. Hoe hanteer een mens dit? Eerste plek, moet ons besef, om het te kan hanteer, is een werkelijkheid. Maar nou sê, nou gaan hy verder, hy sê, dis, wanneer ons hierdie goed aanvat, moet in Efesiërs 6, moet ons die wapenrusting aantrek. Nou wat is dit? Nie eerste plek. En Paulus kom en hy gebruik die mondering van een Romeinse soldaat, om dit mooi te verduidelik. In die eerste plek sê, trek die gordel aan, kom ons sê dit in mooi Afrikaans, trek die belt aan van die waarheid. Wie is die waarheid? Jesus Christus is die waarheid. Dan sê, ons met die borswapen van gerechtigheid aansit. 1 Korintiërs 1 vers 31 sê dat Jesus Christus is die gerechtigheid. Dan gaan hy verder, hy sê, ons moet die skoene van die evangelie aantrek. En wat is die evangelie? Dis hierdie goeie nuus wat verkondig is, dat ons vergewe is, en die duivel verslaan is. Dis wat ons moet gaan verkondig. Dis wat ons moet gaan uitleef. En dan gaan hy verder, hy sê, en ons moet die woord vat, en wie is die woord? Is Jesus Christus, want hy is die woord. En dan gaan hy verder, om te sê dat ons die helm van verlossing moet opzet, en Korintiërs sê, dat Christus is ons verlossing. So met ander woorde, wat sê hy? Ek en jy, moet ons heeltemal beklee, met Jesus Christus. Dis al, waaroor dit gaan, beklee jou met Jesus, trek Jesus aan, en dan moet ons op die duivel skree, moet ons om fight, nee, hy sê, staan, en vertel vir hom, die geveg is verby. Want as jy wil nog veg en nog wil dinge doen, sê jy met ander woorde, daar is nie oorwinning en die geveg is nie verby nie. So jy moet leer om te staan. En al wanneer jy met hom praat, is wanneer jy kom interfereer in jou leven, om vir hom te sê, luister die duivel, ek is besig om 'n bewussyn met God te hê, ek is besig met God so goed. En tweede punt, wat hierdie man gedoen het, ons moet leer, en net soos wat hierdie man, om verantwoordelikheid te neem.
Toen hierdie man gekomen het, en hy vir Jesus sien, ja, dit was natuurlijk met die demone ook in hom, het hy bang gewees vir Jesus. Hy het aangehardloop en op hom geskreef, wat het jy met ons te doen, jy Jesus? Hoekom was die man bang? As hy dan niks verkeerd gedoen het, wat baie van ons mense dink, as ek die nacht gaan slaap en iemand een vruchtekoek onder my bed stoot, wat ook al, jy weet, dan gaan die duivel kom en jou kop slaan en dan gaan hy my punt. Dis nie my skuld dat ek gepunt is nie. Ek het niks gedoen nie. Dis hoe ons baie keer dink. Maar, daar is een connectie hier aan. Binding kan nie kom sonder iets anders nie. Jy word nie sommer met die maan geplaan nie. Sommer oor nacht, omdat het vol maan is, nou is jy met die maan geplaan nie. Het gebeur nie so nie. Hoekom is hy bang? Want jy sien, daar is een connectie. Het is een sonde en deur wat oopgemaak word. Hierdie man het geweet, hy het iets verkeerd gedoen. En dus het hy bang gewees om na by Jesus aan te, na hom te kom. Want jy sien, demone is soos rotte. Rotte sal nie kom, sommer net nie, as daar vlot vlees is, dan kan jy rotte daar so. En hulle kom aan. As daar nie vlot vlees is nie, sal daar nie rotte wees nie. Julle ons wat nou in die kosbedryf is, sal ons weet hoe werk die skoonheid, die regulaties en so. En dis hoe demone is. As daar sondes is in jou lewe, wat jy nie van ontsla raak nie, is het een uitnodiging vir die demone om in jou leven te kom nes maak. Die ding is, jy kan nie sonde in die vlees, wat ons sê, in die vlees is daar wat dinge in is, wat ons doen, wat verkeerd is. Maar jy kan nie sonde in die vlees uitdryf nie. Het jy dit al probeer? Jy gaan het nie recht kry nie. Dis moet ek gaan en verantwoordelikheid neem vir dit wat ek gedoen het, die manier hoe ek dit gedoen het, en erken dit wat ek gedoen het is verkeerd. Die bose is nie ekstase faktor nie. Bose kom net in. Kom net as jy hulle nooi. As jy hulle toelaat. En hoe nooi jy, toelaat jy hulle toe? Die gewoonte sondes en al hierdie soort van goed wat jy doen. Jy geef hom die reg om hou vas in jou lewe te hee. En nie voordat jy verantwoordelikheid oor jy goed neem, kan daar soveel manifestaties wees, kan daar soveel uitdrywings wees, kan daar soveel bevrydings wees. En die Bybel leer baie duidelik, dat hy maak jy huis skoon, kom hulle terug en hulle bring elke goed saam met hulle terug om weer woning in jou lewe te maak. En nie voordat jy verantwoordelikheid vat en bely oor wat jy gedoen het en waar jy die deur oopgemaak het nie, kan daar nie verandering wees nie. Ja, daar gebeur iets in jou lewe wat verandering bring op hy oomblik vir bevryding, maar is 'n proses van 'n leefwyse wat ek en jy moet volg vir genesing en vernieuwing en heling. Verantwoordelikheid kom, net soos wat ons in hierdie ouse lewe gesien het, is toe hy na God toe gekom het en gesê, Here, help my. Jesus sal ons die weg wys. 1 Johannes 1 vers 9 sê, maak nie saak hoe jy is en hoe jy lyk nie, kom na my toe, sê hy, en wanneer na hom toe kom, is hy getrou om ons te vergewe, nie net te vergewe nie, maar te reinig, om ons vry te spreek en skoon te maak van alles wat sleg en verkeerd is. En toe hy na Christus toe kom, het hy versoen geraak met God. Ons hoef nie weg te kruip vir God nie. Dan die laaste punt, die wet van vervanging. Toe hierdie persoon by God uitkom, het God hom nie net genooi om ontslae te raak
van al die verkeerdheid, van al die kwaad en slechtigheid en boosheid en valse kracht en noem maar op, valse identiteit nie. En om so gelos nie. God het hom genooi na iets beter. En hy het vir hom gesê, en jy kan hy stuk gaan lees, want hy wil saam met Jesus gaan. Toe sê hy, dit wat ek vir jou gegee het, gaan deel dit uit. So dat is altijd een vervanging van iets. Paulus kom en hy sê, dit wat sleg en kwaad is, moet vervang word met dit wat goed is. En so sien ons in die story waar die ou na Jesus toe gekom het en gesê, Jere, ek het al die goed van mense gesteel. Toe sê hy, gaan en gegee dubbel terug. Gaan doen iets goed aan die mense. Die mag van vervangen. Want ons kan nie so leeg bly en verwag wanneer ek van die bose ontslaak en al die goed as ek ankie dooi nie. Nee, daar moet een nieuwe identiteit in my leven plaasvind. En die identiteit is Jesus Christus. Ek kan nie dan nog met die ouwe identiteit wil voortleef en voortploete en denk alles sal recht gaan nie. Nee, daar moet een hele iets niets in my binneste gebeur. Daar moet een vernieuwing plaasvind hier in my binneste van waaruit. Daar was een slecht die bron in my leven, dan moet die goeie bron nou in my leven wees. En daarom kan ek hier net so sit en verwag alles gaan goed wees. Ek moet iets doen. Ek moet bereid wees om te sê, Here, vervang dit wat sleg en afbrekend in my leven is, met goed wat opbouwend in my leven is, so dat die focus nie op die slechte en op die bose is nie, maar dat my focus op dit wat goed in God is. Maar vanmorgen sit jy hier so. Misschien hardloop jy nie in die graf te rond nie. Misschien skree jy nie, misschien jou binneste. Ek weet nie of julle die story ken van die seentjie in die kerk, wat sy ma vir hom gesê het, toe allemaal sit, toe wil hy nie sit nie. Toe sê sy ma vir hom, maar jy moet sit, poetie. Toe sê hy, my mama, ek sal sit, maar jy binnenkant staan ek. Misschien voel jy so vermoor. Maar is dit dan werkelijk waar van God? Of is dit ook een valse identiteit wat wil opstaan in jou leven? Het die bose, het die moene taak een invloed in jou leven? Taak mee op een directe manier soos hierdie ouwe gedare. Ek weet nie, jy weet. Maar wat ek wil vanmorgen vir jou sê, is daar so focus, daar so vernieuwing, daar so heelmaking, daar is een wapen, Jesus Christus. En vanmorgen moet ons hier by hierdie punt kom, dat alles gaan, nie oor die boosheid, want die wereld raak al hoe bose, mense raak al hoe malle, as ek het so kan stel, maar in hierdie tyd sê die openbaring, hoe slechter dinge sal raak, hoe beter sal hulle wat by God is raak, want hoe meer die duivel homself manifesteer en openbaar, hoe meer sal God kom en homself openbaar in sy mense wat het wil sien. Maar waar bevind jy jouself vanmorgen? En ek wil jou uitnooi vir genesing. Ek wil jou uitnooi vir vernieuwing. Ek wil jou uitnooi vir bevrijding. En ek gaan vir jou gebed doen. Daar wil ek nie voor allemaal jy uitlig nie. Maar daar sal mense vir jy daarachter wacht. Met wie jy kan saam bid as ons koffie drink. Want ek dink is een belangrike taak en een belangrike saak om voort te gaan in jou leven, meer normale leven te kan lei. Het jy genesing, bevrijding van boosheid nodig. Dalk demone, ek weet nie. Net God weet, en jy weet. So kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons vanoggend hier kan wees. Here, ek ken mense se lewens. Ek ken die werklikheid van boosheid en bose geeste wat in mense se lewens hou vas het, Here. Maar U leer ons om staande te bly en bekleed te word met Jesus Christus. En ek wil bid vir oggend, Here, bid vir bevrijding. Ek wil bid vir genesing.
Ik wil punt van verlossing. Maar dit alles heeft hij voor ons beloofd in die woord. En ik wil bid volgend dat ons vermoor op die overwinningsgrond zal staan. Want Jezus Christus reeds die wedstrijd gewen het. En ik dank je daarvoor. En die gemeente sê, amen.